I've had a few requests, especially from English-speaking people who do not live in South Africa and who do not understand Afrikaans, for me to add English subtitles to the last two videos that I've did. I'm looking into this, but I have to be honest, I have no idea how to do it. I'll be doing some homework on how it is done, and as soon as I am confident that I can do it properly, I will add English subtitles to all these Afrikaans videos. Pottie sent me a fair amount of material, both audio and visual, which I will also be uploading to this playlist. I think it is vital that every single white South African hear what Pottie has to say. There is so much that we can learn from these audios. It is my wish that every white South African see and hear what Pottie has to share with us. In the meantime, for my international subscribers, I am busy preparing some videos that will be uploaded next week. You will notice that I have put all these videos featuring Pottie on a playlist of their own, and will be uploading quite a bit more content that Pottie supplied me with. This video will deal with getting a better understanding of what we are dealing with in South Africa and elsewhere in the Western world when it comes to Africans. I also have some audios from Pottie titled Know Your Enemy, which are all about understanding how these people think and what we can expect from them because of that. These are all coming in the next few days and weeks in addition to my regular recordings. As I said, I am working on getting subtitles added to Pottie's recordings. Hopefully you don't have to wait too long. Here is another of Pottie's audio recordings for your listening pleasure. As usual, please remember to like and share my videos on as many other social media platforms as possible. It is the only way that my message gets out there. If you have not subscribed yet, do it now by clicking on the big red subscribe button below and to the right of this video. While you are there, click on the bell icon to get notified every time I upload new content. If you would like to make a contribution to my channel and my work, in the description field I have provided ways for both local as well as international subscribers to make a contribution. If you would like to make a crypto contribution, I have also provided a Bitcoin as well as a Litecoin wallet address. If you would like to contribute any other crypto, send me an email and I will supply the relevant wallet address. To all those amazing people out there that do support my channel, I am extremely grateful and say a huge thank you to you. Your contributions have made it possible for me to keep doing this and to keep the lights on, quite literally. That is when we are not experiencing load shedding, of course. Enjoy Pottie's recording. Goeienaand, boetas en sissa. Ek pyns al die hele dag hoe om hierdie boodskap vir julle deur te gee. Dit is die gevare wat ons mense nie van weet nie. Want baie mense sal dit eenvoudig net aflag. Baie mense sal eenvoudig net sê dit bestaan nie. Maar hoor my lied, dit bestaan wel. Julle kyk van die vroegste tyd af, roep hulle die voorvader geeste op. Hulle gaan na sangomas toe, na toordokters toe om dolosse te gooi en al daai tipe dinge. Dit dra water, want dit is 'n direkte konfrontasie met Satan wat ons huidig is. Tans landwyd, plase, plotte, huise in die dorpe, is daar toordokter tekens wat tans geplaas word. Met baie navraag in die verlede, in die laaste 2-3 maande, van mense wat sogenoemde Zionies is, 'n kerkgaande mense van hulle, wat in dorpe, in voorstede, in die stede en op plase rituele uitvoer om met een doel voor oë, en dit is om die voorvader geeste op te roep in daardie areas. Daar was 'n geleentheid waar daar een van hulle gevra is, maar wat doen julle? Want hulle het
een of ander doepa op die grond, op die kruising van die teerpad gegooi, en toe hulle gekonfronteer word, hoekom doen hulle dit, en waarvoor doen hulle dit, toe was die eenvoudige antwoord, ons roep die voorvadergeeste op. Nou, my probleem met hierdie hele ding is, mense wat sal sê, ja, as jy in ons Vader glo, dan kan dit niks aan jou maak nie. Maar ons moet een ding in gedagte hou, Satan het die seun uitgedaag en vir hom gesê, spring van hierdie berg af, dan gee ek vir jou alles wat jy kan sien. Toe Satan vir Jesus aangevat het, of vir Joshua aangevat het. Nou, my probleem met hierdie hele ding is juist die ding dat baie mense sal sê, ag, dis 'n klomp snert wat gepraat word. Ek, wat tussen hulle groot geword het, en hulle kultuur ken, hulle vergeet, dat dit is hulle God. Satan is hulle God. Soos wat daar bose geeste is, so is daar goeie geeste. En daardie bose geeste is tans besig om vrygelaat te word onder ons mense. Dis hoekom ek vanmôre op daai stempos wat ek gepraat het, het ek gesê, dis 'n ongesiene gevaar. En die geringste twyfel wat jy het, die geringste vrees wat jy het, die geringste kwaad wat jy het in jou hart, die geringste fout wat jy met iemand anders te vind, maak jy 'n waanhuisdeur vir hulle oop om in jou lewe in te kom. Dit is die ongesiene gevaar waarvan ek praat. Dis hoekom ek sê, ons is met baie groter dinge besig as wat enige van die mense kan besef. Hulle besef nie waarmee ons te doen het nie. Nou, as jy kyk na die geskiedkundige feite van Afrika, maak nie saak waar jy kom nie, jy kan in die DRC kom, ek praat nou van plekke waar ek was, as 'n jagter, jy kan in Wes-Afrika kom, maak nie saak waar, Benin, Togo, maak nie saak waar jy kom nie, hulle aanbid die voorvadergeeste. Dit is hulle God. Soos wat Boeddha die Asiatiese lande se God is. En hierdie is 'n bitter moeilike ding om oor te dra aan mense, want mense sal dit nie verstaan nie, mense wat nie die nodige kennis en agtergrond van hierdie goed het nie, sal dit aflag. So, ek glo dat julle verstaan die dilemma waarmee ons sit. Soos wat dit is, die feit dat ons mense gekritiseer word en jy sal altyd kry daardie wat opreg is van hart, is die eerstes wat deur sy eie mense aangeval word. En dit in sigself is 'n boosheid wat in daai mense is, om fout te vind met ander, want hy sê vir ons, jy mag nie oordeel nie, jy mag nie fout vind nie. So die boodskap is 'n bitter moeilike boodskap om daar uit te sit. Dis hoekom dit my amper die hele dag gevat het om te bepeins oor hierdie ding en te dink daaroor, want daar sal mense omdraai en sê, julle is mal in julle koppe, julle weet nie waarvan julle praat nie.
Dit is die probleem. En solank as wat ons mense nie besef, die vyand waarmee ons werklik te doen het, daai wesens wat hier buite al hierdie twak aanjaag en brand en plunder en goed, dis wesens. Maar dit word aangevuur deur die magte van duisternis. As ek julle kan verwys na die plaasmoorde. Hoekom is die plaasmoorde en die plaasaanvalle so brutaal? Omdat daai boosheid in hom, die oomblik wat hy bloed sien, dan floreer daai boosheid en dit, hoe meer bloed, hoe meer vreugde. Vir julle wat dit nie weet nie, ek het vir oor die 14 jaar in my privaat oordanigheid as gevolg van die kennis wat ek het, oor Afrika tekentaal, 'n spoorsnydeskundige is en daai dinge, julle wat kan spoorsny, julle weet dat as jy die kuns ken en jy kom op 'n toneel waar daar 'n moord gepleeg is en jy gaan en jy vee daai plek en jy kry al die inligting bymekaar, ontvou dit soos 'n storieboek voor jou. En 90% van vandag wat tans besig is om te gebeur, ek sal vir julle foto's aanstuur wat al vir my gestuur is, waar die toordokters betrokke gemaak word in die aanvalle en die beplanning van die dinge wat vorentoe gaan gebeur. As julle kyk na daai een skrywe wat ek gisterand vir julle geplaas het, hulle wil die kerke toemaak, hulle wil die Christendom breek, want hulle wil terug na hulle eie gelowe toe. En dit is totaal en al die magte van duisternis. Hulle voel bedreig deur die feit dat ons 'n ongesiene Vader aanhang wat net goed kan doen. Hulle weet dat hulle bose geeste, want hulle koppel die bose gees wat hulle oproep aan dit wat hy vermag het. Soos Dingaan, byvoorbeeld. Hulle sal een van hulle oproep, die konings oproep, omdat hy 'n wrede en onbetroubare wese was. Hulle roep tans die voorvadergeeste van oorlog op om onder ons mense in te kom, om onder hulle mense in te kom. Soos wat hulle gesê het, hulle wag vir 'n teken van die voorvadergeeste af, vir wanneer hulle die totale aanval moet loods teen die blanke Christen volk in hierdie land. Hulle het nog nie daardie teken gekry nie. En dit is hoekom hulle tans besig is om landwyd, ekskuus tog, landwyd, orals waar hulle kan, die voorvadergeeste op te roep met rituele om daardie uiteindelike teken waarvoor hulle wag te bespoedig. Dit is die gevaar waarvan ek praat. Dit is duidelik, ek kan dit beamoen, ek kan dit staaf. Want Cyril Ramaphosa het 'n week voordat die algemene verkiesing plaasgevind het, het hy op die openbare verhoog gesê, ons moet gaan na die sangomas toe of die toordokters toe, laat hulle die voorvadergeeste oproep, laat ons hoor wat gaan met die verkiesing gebeur. Nou wil ek die volgende stelling maak. Daar's baie van ons kerke wat in alle geval al die jare vir ons gelieg het en die woord verdraai het om juis by Satan aan te pas.
Hulle sit tussen ons in die kerke. Wel nie, ek gaan nie eers meer kerk toe nie, want ek hou my eie diens en my eie dinge hier by die huis. Want ek het niks daar verloor nie, want daai is 'n leuen wat van die vroegste tyd af ons mense op 'n dwaalspoor geplaas het. Maar die punt wat ek hierso vir julle wil wys, is dat hulle sit tussen ons in die kerke. Maar die oomblik wat daar siekte uitbreek of iets verkeerd gaan met 'n kind, dan gaan hulle na die toordokter toe, want dit is hulle kultuur. En dit is hoekom dit vir ons mense so moeilik is om afstand te doen van die kerklike reëls en regulasies, want dit is 'n deel van 'n kultuur by hulle. Hulle val terug op dit wat hulle groot geword het. En dit is presies dieselfde met hulle kultuur. Dit is die stryd wat ons tans voer. Daardie wesens daar buite beteken vir ons niks. Want ons almagtige Skepper kan hulle platvee in 'n paar sekondes. Maar Vader wag vir ons om ons varkies in 'n ry te kry en om ons dinge met mekaar reg te kry voor die troon van hom as die Almagtige. Boetas en sis, ek weet nie of julle die verstaan wat ek hier vir julle probeer sê nie. Ek het vir Vader gevra om vir my die nodige woorde op die tong te lê. En die boodskap wat ek aan julle oorgebring het, is die boodskap wat ek glo hy my die wysheid en die leiding gegee het om te gee. Want ek weet nie hoe anders sou ek dit kon gedoen het nie. Die magte van duisternis is 10voudig nou tussen ons en besig om twis, tweedrag en verskeiding te bring onder ons mense. En as ons nie gaan waak daarteen nie, het ons groot probleme. En dit is op die einde van die dag hoekom ek altyd sê, ons mense weet nie waarmee ons te doen het nie. Boetas en sis, praat met my, want ek weet nie of julle verstaan wat ek vir julle probeer sê nie. Dit sal help as julle vra, dan kan ek dit beter uitbeeld en beter vir julle verduidelik. Maar ek loof ons hemelse Vader, Vader, Seun en liefde vir julle.